Ek en jy moet ook leer om die pad te stap met vreugde. Ek en jy moet leer om die pad te stap met vreugde. Psalm 37 vers 4 tot 5, vind jou vreugde in die? Vind jou vreugde in die Here. Dis waar ons vreugde moet kry. Weet, enigiets waarop anders waar ons vreugde kry, is van korte duur. Iets kan jou nou vreugde gee. Wie van julle het al die voorreg gehad om 'n splinter nuwe kar te ry? Is 'n lekker gevoel, nê? Nee. Tot iemand sy deur in jou kar oopmaak. Dan is daai vreugde weg. Ek en jy moet ons vreugde in die Here vind. Dis een ding. Partykeer gaan ek en jy verby hierdie punt wat ons het ons afrit gemis en nou moet ek aangaan. Wat nou? Wat nou? Hier is die goed wat ek moet doen. Kom ons som dit op tot dusver. Word stil voor die Here. Maak jou hart stil voor die Here, nê? Nee? Doen voorraad opname en kyk wat het skeef geloop en wat verwag die Here van jou om te doen om dit reg te maak. En dan gaan maak reg en maak vrede en stel jou vertroue in die Here en nou, wat doen ek nou? Wat doen ek verder? En dit is ek lewe in die vreugde wat Christus gee. Filippense 4 vers 4. Nou ek gaan 'n diep teologiese waarheid met julle deel. Is julle reg daarvoor? Maar julle moet nou konsentreer want ek is bang julle mis dit. Is almal wakker? Is almal by? Kyk my almal in die oë want hierdie ding wil ek nie jy moet mis nie. Hier kom dit nou. Is julle reg daarvoor? Filippense 4 vers 4 sê lees hom saam met my op die telling van 3. 1 2 3. Wees so, in wie moet ons bly wees? Moet ek bly wees? Moet my blydskap gewortel wees in my bankrekening? In my besittings? In my aardse verhoudings? Nee, my blydskap moet waar gewortel wees? In die Here. En as my blydskap daar gewortel is, dan kan jy enigiets van my wegvind. Jesus is my bron. Hierdie wêreld is nie meer my bron nie. En dis vir my, dis 'n sonde vir 'n Christen om met ondankbaarheid te lewe. Dis 'n sonde vir 'n Christen om met ontevredenheid te lewe. Luister, het jy opgemors? Het jy opgemors? Dalk het jy opgemors. Gemaak dit reg met die Here, gemaak dit reg met die mense. Dalk het iemand anders opgemors en jou te na gekom. Bring dit as 'n offer voor die Here en sê Here, hier het hierdie goed gebeur, dit was buite my beheer, maar iemand het my te na gekom. Maar U het voorsien, U het geweet en dis oké. Okay. Dalk is dit net hoe die lewe gewerk het. Jy het slegte nuus gekry oor jou gesondheid. Natuurlik ons bid saam met jou en ons glo die Here bring vandag nog genesing. Maar dalk kan die Here jou nie genees nie. En dan gaan my vreugde gewortel wees in my gesondheid. Nee. My vreugde gaan gewortel wees in die Here Jesus. En daarom gaan ek nie toelaat dat enigiets my vreugde steel nie. Ek gaan my vreugde vind in die Here. Want weet jy wat? Niemand kan Jesus van jou aanvaar as jy so rondloop die hele dag nie. Hoe gaan dit met jou? Nee, gaan sleg. Prins die Here. Nee. Dis hoe ek weet of jy lief is vir die Here. Dis hoe ek weet of jy na by die Here leef. Het jy vreugde of nie? Dis 'n byproduk. Vreugde is iets wat ek namaak nie. Vreugde is iets wat kom omdat ek weet wie God is en dat hy maak nie saak hoeveel dinge skeefloop nie. Weet julle waar Paulus toe hierdie vers skryf? Wie wil raai? In die tronk. Hulle tronke het nie DSTV gehad nie, hoor. Hulle kon nie grade by Unisa doen terwyl hulle in die tronk was nie. Dit was op die beste 'n gat. En hy sê, prys die Here, ek kry elke dag kans om met die soldate te praat. Ek kry elke dag kans om briewe te skryf. As Paulus nie in die tronk was nie, het ek en jy 'n groot deel van sy briewe nie vandag gehad nie. En ouens, ek dink, en ek sê dit vir myself, ek dink, ek en jy mis baie geleenthede in die Here, omdat ons so 'n hang-up het met ons eie situasie, wat nou nie vir my so ideaal is nie. Intussen, wil die Here my gebruik in my slegte posisie, slegte situasie. Hoor, jy gaan hemel toe gaan as jy Jesus aangeneem het. Jy gaan vir die res van jou ewigheid tyd hê om bly te wees, gesond te wees en in alles te geniet wat daar is in die hemel. Jy kan en ek kan maar hierdie bietjie swaar kry hanteer ter wille van die evangelie. Amen. Ouers, ek en jy moet 'n besluit neem te sê, ek gaan nie ondankbaar wees nie. Ek gaan nie met ontevredenheid leef nie. Ek het nie die reg voor God. Dis 'n klap in God se gesig as ek met ondankbaarheid en ontevredenheid en morbiditeit leef die hele tyd. Ek is die dwang is my opgelê. Amen. Ek wil afsluit en dan gaan ons saam sing. Dalk is dit waar jy is. Jy het daai afrit gemis en nou sit jy in die moeilikheid. En eintlik beleef jy angs. Maar jy hoef nie. Luister, die Here het geweet dit gaan kom. Die Here het geweet jy gaan daai fout maak. Die Here het geweet jy gaan in daai sonde val. Die Here het geweet jy iemand anders gaan iets doen wat jou te na gekom. Die Here het geweet jou gesondheid kan dalk agteruit gaan. Die Here het alles geweet. En as ek en jy besef, die Here weet alles. Hy weet alles van môre, hy weet alles van oormôre.
dan kan ek en jy op 'n punt kom, ek het daai slide gebring, ek moet dit eers sê, want dis nie hy nie. Dan kan ek agterlos wat in 2022 gebeur het. Want dalk sit jy vandag en jy hou vas daarin. Dalk is daar iets in 2009 en jy leef nou nog daar. Jy leef nou nog in 2019. Ja, maar dit, jy leef dalk in 1996 oor iets wat daar gebeur het. Ek wil nie te ver terug gaan nie, want dalk is daar niemand oor nie. Maar dalk het daar iets in jou lewe skeef geloop en nou, jy leef nog daar. En jy moet ophou. Wat is 'n ander gesegde? Jy moet stop het. Stop het net. Hou op. En begin hier lewe waar die Here jou wil gebruik en gee jou pakkie vir oggend vir die Here en sê Here, ek kan hierdie pad bly stap wat ek gestap het tot nou toe. Ek kan hierdie pad stap wat ek die hele tyd die pakkie vashou en nie toelaat dat U dit gebruik nie. En ek wil vir oggend vir jou kans gee om te reageer hierop. Ek gaan vir jou bid. En ek gaan dit ook nie te maklik maak nie. Ek gaan jou kans gee om op te staan as jy verby jou afrit was in jou lewe en jy voel nou jy jou kans gehad om te sê Here, ek gaan U vertrou. Of jou volgende geleentheid gee om te reageer om te sê okay, goed Here. Dis nie wat ek beplan het nie, my lewe en dalk was jou afrit al in 1973 wat jy gemis het en jy's nou nog daar om te sê Here, hierdie pad waarop ek nou is, kan U gebruik. En ek gaan hierdie pakkie vir U gee.